wees vergenoegd. Skryf die woord vergenoegd. Vergenoegd. Ongelukkig, as ek die keuse maak om na ander mense se goed te kyk, kan ek Christus in my lewe hê en nog steeds verteer word deur begeertes na allerlei goed. Dis hoekom Christene finansiële in die moeilikheid kom. Dis hoekom Christene in buiteegtelike verhoudings beland. Dis hoekom Christene hulle self skuldig maak aan allerlei sondes, want hulle is nie vergenoegd met die Here nie. Kom ons brei 'n bietjie uit. Paulus sê in 1 Timoteus 6 vers 6 tot 8, skryf hy vir Timoteus, hy sê hierdie godsdiens waarin ons deel is, Christelike godsdiens, die evangelie van Jesus wat aarde gekom het, gesterf het vir my en jou, in my en jou plek vir ons sondes en vir ons 'n pad oopgemaak het sodat as ek my geloof in hom stel, my vertroue in hom stel en hom aangryp en sê Here, ek gaan my rig draai op my ou lewe. Ek gaan U begin soek. Dan gebeur daar iets. Hierdie godsdiens is 'n groot wins as iemand tevrede is met wat hy het. Kan ek jou huiswerk gee vanoggend? Gaan nou huis toe, dan maak jy jou klerekas oop en sê vir die Here dankie. Dalk is jou klere bietjie oud, bietjie stikkend. Dalk het jou skoene dalk 'n skaafmerk of wat weg. Maar dis wat ek het. Dis wat die Here my vandag mee toevertrou het. En ons het almal klere aan. Maak jou koskaste 'n bietjie oop en gaan sê vir die Here, dankie. Ek is vergenoegd in U. Ek is tevrede met U. Dankie. Dankie vir dit. So wees tevrede met wat hy het, want ons het niks. Sê gou niks. Niks in hierdie wêreld ingebring en ons kan ook niks. Niks daaruit wegneem nie. As ons dan kos en klere het, moet ons daarmee tevrede wees. Okay, jy lê dit. Sien ontevredenheid. Dit is baie lelik. Hy skiet wortels diep in jou lewe in. En voordat jy jouself kry, dan lig hy die plaveisel in jou lewe op. Hy kraak die mure in jou lewe. Hy doen breekie waterpype in jou lewe, tel die kragkabels op en jy het groot skade. Hoe langer jy dit los dat daai boom in jou lewe groei, hoe meer skade doen daai wortels in jou lewe. Dit is hoekom jy dit nou moet hanteer. Ons het geleer alles met 'n te aan is. My moeder het vir my geleer, het julle nie geleer nie. Alles met 'n te aan is sonde. Het julle dit geleer? Alles met 'n te aan is sonde. So groente, vrugte, broccoliete, snoekte. Alles met 'n te aan is sonde, behalwe een. Tevrede is mooi vir die Here. Ek dink as John Piper het gesê, God is most glorified in us when we are most satisfied in Him. En dis die sleutel. Dis die sleutel. As Jesus nie genoeg is nie, sal niks ooit genoeg wees nie. As Jesus wel genoeg is, het jy genoeg al het jy niks nie. Wie kan amen sê daar? Ken of jy kan vorentoe kom. Kan ek jy vra volgende vir ons, Jesus genoeg vir jou? Is Jesus genoeg vir jou? Want ek weet, jy kan vanoggend hier sit, dalk is jy hier en jy het nog regtig nie Jesus aangeneem en jy is regtig verlore, jy weet dit. Jy sit vanoggend hier, die Heilige Gees praat in jou hart en jy sit hier so en sê, ek weet, as ek nou dood neerslaan, is ek verlore. En as dit jy vanoggend is, pleit ek. Ek pleit in die naam van Jesus vanoggend by jou, laat jou red. Laat jou red. En ek gaan nou 'n kans gee om gebed. En jy kan daar in jou stoel sit. Jy hoef nie se hand op te steek nie, jy hoef nie op te staan of niks nie. Jy kan daar waar jy sit, kan jy die roepstem van die Heilige Gees antwoord wat nou in jou lewe is om te sê, Here, ek is 'n sondaar. Ek het U nodig. En ek aanvaar Jesus as my redder. Natuurlik gaan dit gepaard met lewensverandering en transformasie. Maar daar's 'n ander groep mense wat hier sit en dit is jy worstel met begeerte in jou lewe, maar jy het Jesus ook in jou lewe. En ek kan nie langs al twee vure sit nie. Ek moet 'n keuse maak en sê, Here, U is vir my genoeg. Ek wil my verlustig in U. En dis wat ons gaan doen saam met Kenneth ook nou. Ek moet my verlustig in Christus. Jesus sê vanoggend vandag. Hy sê vandag vir my en jou en hy sê vir ons, kom. Hy sê, hoorie, wil jy 'n rivier hê wat binne in uitloop? Wat nooit weer sal uitdroog. Wil jy so, wie vanoggend wil so 'n rivier in sy lewe hê? Sê, dan moet jy Jesus kies. Jy moet kies om Jesus die nommer 1 in jou lewe te maak. Jy moet jou grootste begeerte maak om 'n dieper verhouding met Jesus te hê.
Dis die antwoord. Daar is nie iets anders nie. Daar's nie 'n ander antwoord nie. Daar's nie 'n triek nie. Daar's nie 'n boek wat jou gaan help te sê hier's 15 stappe om te neem om ons sal. Jy moet Jesus kies. Dis die laaste antwoord. Kan iemand amen sê? Jesus sê vandag vir my en jou kom. Kom. Ek wil hê jy moet kom. Kom. As jy na my toe kom, as jy moeg en oorlaai en seer en stikken, verward, moeg, uitgewas. Jy moet kom, want ek maak dinge reg. Ek sit jou in 'n nuwe verhouding met die hemelse Vader. En weet jy wat, al het jy dan niks daarna nie, is dit ook okay. Want jy het alles wat jy nodig het. Amen.